Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis Saterdag, opgewonde. Ek love my Saterdag. Saterdag tyd van my stilte tyd het ek meer tyd. Sondag baie baie keer ook, maar Saterdag het ek ook meer tyd om net dieper te gaan. En my laaste E van die koffie is dan engage in hierdie wêreld met energie. En dis die hele doel van wat ons die hele week gedoen het, elke dag, die C, die O, die F, F en die E, is die eintlike doel is sodat ek in hierdie wêreld kan ingaan en lig wees, lewe wees, ter eer van die Here leef, verheerlik hom. En mens, dis my hartsbegeerte. Ek kry dit nie altyd reg nie, maar ek werk daaraan. En dis al wat jy moet vir my kan sê. Nee, jy moet sê ek is nie volmaak nie, ek is nie perfek nie, ek doen nie perfekte Bybelstudie elke dag en al hierdie goed nie, maar ek werk daaraan. En dis al wat ek weer wil vra. Maar die belofte is daar. As jy hierdie coffee exercises doen, gaan jy teruggaan in 'n gebroke wêreld in met energie. Oor wat sê die Bybel? Jesaja 40:29. Hy sê die Here maak mense weer sterk wat moeg is. Hy laat mense dinge doen wanneer hulle dit self nie meer kan doen nie. Oh, daai is groot, nê. Seuns sal moeg word, jong manne sal val, maar die mens wat in die Here glo en wat op hom vertrou, sal nuwe krag kry. Hulle sal vlieg soos arende, hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal aanhou loop en nie rus nie. Wow, dis die belofte. Mens maak klaar waai. Hy laat mense dinge doen wat hulle self nie meer kan doen nie. Onthou jy wat ons week begin, Matteus 11, waar hy gesê het, is jy moeg, is jy moedeloos, is jy gedaan, godsdiens, al die verantwoordelikhede op jou, kan jy nie meer nie, kom na my toe. Nee, jy kom moeg na hom toe, maar jy gaan empowered weg van hom af. Dis die hele idee. Jy kom vol sonde, jy gaan skoon. Jy kom vol skuldgevoel, jy gaan vry. Jy kom vol woede vir alles en almal, maar jy gaan liefdevol. Dis hierdie ruil transaksie wat elke oggend moet plaasvind. Jy kom in sy teenwoordigheid en met jou baggage en jou issues en jou onvermoë en jou swakheid en jou idees en planne en al hierdie goed, maar jy gaan weg empowered, gevul, liefdevol, lewensveranderend, gestuur, geroep, gelowig. Mens, is dit wat jy begeer? Die antwoord is kom na hom toe, wag op hom. Come away en dit sal gebeur. So, ek glo, ek vertrou elke oggend jy saam met my hierdie tyd spandeer, steek ek net die vuurtjie aan die brand. En as jy die hout en alles gaan bygooi, dan gaan jy 'n great dag hê. Ek glo dit. So doen dit elke dag saam met my. Ons kom na hom toe en hy stuur ons, laat ons nie moeg word nie, dat ons dinge kan doen wat ons nie in ons eie krag kan doen nie, dat ons sterker as jong mense kan wees, vinniger, ons kan vlieg, ons kan bonatuurlike goed bereik. Doen dit saam met my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie tyd saam. Dankie dat ons elke oggend bekragtig word. Elke oggend kom U Gees in ons in, deur ons in. Here, U gee vir ons krag om dinge te doen wat ons nie in ons eie krag kan doen nie. Ons kan lief hê, ons kan vergewe, ons kan ons doelwitte bereik, ons kan ons to-do list afwerk, Here. Ons kan by mense uitkom, ons kan 'n verskil maak, ons kan lief hê, Here. Alles oor U. Alles oor U krag. En dis wat ek nou bid, Here. Dankie vir Jesaja 40, laat hierdie belofte waar word in elkeen se lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, sien jou môre ons eredienste op al die platforms as jy nie by die gebou kan wees nie. Die Here seën jou. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.